Of weer? Een baba in lockdown is rustig en hectiek, gelijktijdig. Kostbaar. Een baba tijdens die pandemie heeft gezorgd voor baie lekker gezinstijd. Een woord voor een baba in lockdown. Prettig. Hashtag? Geïsoleerd. Beste ding ooit. Fortunate. Die uitdaging is eerstens met die geboorte. Die geboorte het baie vinnig gebeur. Al was ek 9 cm ontsluit toe ek by die hospitaal aankom, moes ek eers een vorm invul en my temperatuur meet. Daar was nie kamer vir ons beskikbaar gewees nie, maar ons was toe vas in die kamer omdat ek nie COVID resultate gehad het nie en nie geweet het of ek positief of negatief is nie. En daarna is babietjie ongelukkig opgeneem in die NICU vanweë infeksie wat hy opgedoen het en kon ek hom glad nie eers gaan sien nie, maar moes net in my kamer bly tot die volgende dag wat ek uiteindelik my resultate gekry het wat daarom negatief was. Geen besoekers nie, ons was vir 5 dae langer ongelukkig in die hospitaal vanweë babas infeksie en was dit 'n baie alleen tydperk toe nou vir my gewees. Hoe is het verder by die huis nou met baba in die lockdown periode en natuurlijk ouer boetie daarby? Dit was vir my, of is vir ons nog steeds een baie onzekere tydperk en baie bang wat jy moet doen en nie moet doen nie. Jy wil natuurlijk nie self nou siek word en moet isoleer weg van hulle af nie. Terselfde tyd wil jy nie babaikie of Joshua op die stadium blootstel en siek word en weet nie wie om toe te laat, moet mens maskers dra, moet mens nie maskers dra nie. Die grootouders natuurlijk is die grootste uitdaging, omdat hulle bitter graag hulle nuwe kleinkind wil sien, en dit het my nogals ja, uitgedaag om dit mooi te kan hanteer. Die hoop wat ek gehad het in Jesus, of wat ons nog steeds het in hierdie onzekere tydperk, en wat ek elke dag vir myself moet preek, is om te weet, in elke situasie is hy daar en hy is in beheer en sal ons nooit alleen los nie. Hi Ligpunt, my name is Hannah van Sail and I'm married to Stefanus van Sail. We recently had our very first baby girl, Willa Jane van Sail, on the 23rd of June 2020. I was pregnant for at least half of my pregnancy in the time of the corona, and then obviously having Willow, I also had her in the time of the corona. It's been really, really hard for us and very, very isolating year and a very lonely season. A difficult season, a season where we miss community a lot, especially when we don't know what we're doing because we're new parents. How COVID has affected, or how it's been hard for motherhood or parenthood, was I had an emergency C-section, which we obviously don't plan as emergency C-section, and I had to go to the hospital. We were planning to do home birth and then emergency C-section happened, and we were very obviously scared of any contact with a hospital because of corona, and scared of getting corona. And when I went to the hospital, they told me my husband Fawn will not be able to stay or come visit after the baby's born. He can stay for the birth, but then after 9 o'clock at night he'll have to leave, and that was really hard for me, and I wasn't allowed to see him for 3 days until I got discharged, and he wasn't even allowed into the labor ward, and they wouldn't even allow him into the hospital. At first they didn't want him to come in, and they wanted me to go down all on my own, and it was very overwhelming and very upsetting, and all I wanted to do was go home to be with my husband, or I just wanted him to be close because I needed the support. I mean, here I'm chilling in the hospital with my baby, not knowing how to look after, not having community, not having family who can come visit, and that was just very, very difficult for me. And then also coming back on the third day, coming back home, my emotions were a mess, and I just was just an emotional, like I say, mess. And it just felt like I didn't have any problems. I felt very depressed. I felt like, who do I turn to? And in that, having to
to learn to turn to Jesus. To turn to Jesus when I'm most exhausted, when we're separated from everybody that's very important to us, and not being able to show off to the people we would love to. And if we do see people having to wear masks, it's just been really, really difficult. And I know all other pregnant or new moms feel exactly the same way. It's an unnatural season where we don't have each other to hold each other's hands. We aren't even allowed to hold each other. So that's been really hard for us. But in all of us having to remind ourselves to look to Jesus, to be reminded that He is with us. He never leaves us nor forsakes us. He is constant. Even when the world is falling apart, He is constant. And this, none of this takes Him by surprise. He planned it to be this way, and we can rest and know that He will look after us. Even if it's hard, He will look after us. I've learned to have to trust and rely completely on God, because I'm so used to relying on other people for help. And it's just taught me I need to look to Jesus first. And I miss community, we miss community. It's been really hard having to be stressed about a virus and wear masks and be separate from everybody. But God has taught us just to look to Him more, and that He never leaves us nor forsakes us. And He loves us, and He will give us everything we need to look after Willow Jane. Vrienden, goeiemôre en baie welkom by Ligpunt. Dis 'n vreugde om julle by ons te hê. My naam is Toby Meyer, ek is een van die ouderlinge hier by Ligpunt en soos ek sê, dis besonder lekker om hier by ons te hê vanoggend. Veral as jy dalk 'n kuiergas is. Ek besef een van die voordele van hierdie seisoen is dat ons van reg oor die wêreld so saam kan kom, en so dis vir ons baie lekker om hier te hê, veral die volgende gas is by ons. Ons is besig met 'n reeks. Ons maak vandag klaar met 'n reeks in 2 Timoteus, getitel Die Goeie Stryd. En so ons gaan die laaste gedeelte daarvan vanoggend na kyk in ons preek. Direk na ons preek het ons nagmaal saam. En so saam op hierdie manier beteken dat jy jou eie brood en wyn gereed moet kry, wyn of iets om te drink, om die nagmaal te geniet. En so jy kan ergens tussen nou en einde van die preek, kan jy dalk net plan maak om seker te maak julle het iets om saam die nagmaal saam met ons te geniet. Ons het nie ons gewone breakouts soos in die verlede nie, maar in die lig van die presidentse aankondigings beteken dat ons dalk in die volgende week of 2 veranderings maak in hoe ons by mekaar kom. En so ons sal vir julle meer inligting in daai verband binnekort gee. Nou vriende, voor ons verder gaan, kom ek bid vir ons en dan kyk ons saam na God. Vader, dis goed van u om ons so te laat by mekaar kom. Het is goed van u om aan te hou om hierdie wêreld in stand te hou. Ons loof en prys u vir Sondagoggend, ons loof en prys u vir die kerk, as u voertuig om ons oë op u gerig te hou in hierdie wêreld. Here, ons bid dat soos wat ons vanoggend na u woord toe kom, soos wat ons saam sing, al is ons nie by mekaar nie, dat u gees op 'n bonatuurlike manier in ons harte sal werk, en dat ons die teenwoordigheid aan die een kant sal ervaar, maar dat ons die goedheid op niet sal sien. Gee ons oë, Here, om opgerig te word van onsself af, om weg te kyk bloot van onsself af, en nie te sien vir die goeie God wat die is. Dis 'n bonatuurlike werk, en so ons bid dat u deur die gees sal werk, sodat ons inderdaad u sal sien vir die goeie God wat die is. En ons bid dit in u goeie naam. Amen. Vriende, soos wat ons vanoggend na die teks toe kom, en soos wat ons vanoggend saam kerk hou, is een van die goeders wat ons herinner aan word, is Jesus, en Jesus in al sy goedheid. Ek wil vir ons in 'n oomblik openbaring wys, en wat ons sien in openbaring, is hoe ons vorentoe kyk en uitsien
na die dag wat Jesus terugkom. Johannes sien in Openbaring 5 'n prentjie van Jesus in al sy glorie. Hy sien hom soos wat hy vandag is en soos wat ons om een van die dae inderdaad sal sien. En so lees saam met my hierdie gedeelte uit Openbaring 5 wat Johannes vir ons skryf van hierdie Jesus wat ons aanbid. Toe hy die lam die boekrol neem, het die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neergeval. Toe sing hulle 'n nuwe lied. U is waardig om die boekrol te neem en die seels daarvan oop te breek. Omdat u geslag is en met u bloed mense vir God gekoop het, met elke geslag en taal en volk en nasie. Toe ek weer kyk, hoor ek die sang van baie engele rondom die troon en van die lewende wesens en die ouderlinge. Daar was 10.000 maal 10.000, duisend maal duisende, wat met harde stemme uitroep, waardig is die lam wat geslag is, om die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof te ontvang. En ek het die hele skepping in die hemel, op die aarde en onder die aarde, op die see en alles wat daarin bestaan, hoor uitroep, aan hom wat op die troon sit, en aan die lam kom toe die lof en die eer en die eerlikheid en die sterkte vir ewig en ewig. Die vier lewende wesens het ook uitgeroep, amen. En die ouderlinge het neergeval in aanbidding. Maar vriende, ons sien nog nie hierdie prentjie so duidelik nie, maar ons kan presies doen wat die ouderlinge daar gedoen het. En dis waar van hierdie Jesus, het is, sal eendag van hom waar wees, maar dis op hierdie oomblik van hom waar. En so kom ons stop waar ons ook al is en ons sing saam sy lof en heerlikheid. Môre allemaal. Kom ons sing lekker saam.
nie onthou hoe hierdie liedjie begin nie. So as enige iemand hierdie liedjie kan onthou, dalk so spoon, kan jy net gaan. Julle, dit is soos blank in my brein. It happens met almal. Okay. Goeiemôre almal. Kom ons bid saam. Here, dit is vir ons 'n voorreg en 'n vreugde om vanoggend as 'n gemeente saam U te kan loof en prys, U troon te kan nader en 'n deel te kan vorm van die engeleskaar wat eendag almal hulle stemme gaan byvoeg en U naam verheerlik. Ons lees daarvan en ons sien uit daarna met verwagting. Ons harte verlang daarna. En ons gebed is, Here, dat daai verlange ons sal dryf tot 'n lewe van aanbidding. Tot 'n lewe waar ons inrig dit wat ons dink en hoe ons met mense omgaan wat sal getuig van U grootheid. U is groot omdat U lewe gegee het vir dit wat ons grootste probleem is. Die sonde wat ons geskei het van U af. En soos wat ons gesing het in die eerste lied, dit was nie beperk tot nasies of volke of geslagte nie. Nie beperk in tyd of getal of op enige manier nie. En daarom is hy groot en lofwaardig. En dit is vir ons 'n vreugde. Dit is logies, maak dit sin om u te dien as die grootste wese wat ooit was en sal wees. Ons moet bely, Here, dat selfs met hierdie kennis, selfs met hierdie wete, selfs met die lig wat U vir ons gegee het en hoe U self openbaar het, maak ons dit so dikwels oor ander dinge. En is ander dinge vir ons 'n prioriteit eerder as U. Ons gedagtes word opgevang deur die sorge van die lewe, deur ons eie sonde, deur ons eie gedagtes en dit wat ons wil bereik in die lewe. Ons wil vra as 'n gemeente, as 'n kerk, Here, dat U opnuut
weer ons hart aan die brand sal steek, ons gedagtes sal vernuwe, om te besef waaroor dit werklik gaan. Waartoe U ons gered het, het ons gered vir 'n lewe wat toegewy is aan U. So ons wil bid vir dit, Here, ons wil dankie sê dat U al reeds voorsiening gemaak het vir dit wat nodig is. Ons wil dankie sê dat U voorsien, ons wil dankie sê dat U 'n goeie God is, selfs in hierdie tyd, en vooral in hierdie tyd. Ons is dankbaar vir spesifiek die aankondiging van gisteraand, dat daar nog meer dinge oop sal wees, dat ons ten minste tot 'n mate by vriende en familie weer kan kuier, en selfs dalk as 'n kerkgemeenskap weer by mekaar kom. Ons is dankbaar, Here, vir stories wat ons gehoor het van hoe U op merkwaardige maniere vir mense voorsien het in ons gemeente en vir ons families en vriende baie naby aan ons. En ons wil voortgaan om U te vertrou en aan U vas te hou vir die wat in hierdie tyd miskien werke verloor het of moes minder salarisse kry. Ons is dankbaar, Here, vir die wat nog steeds werke het, en ons wil bid vir hulle wat nie het nie, dat ons harte en ons hande sal oop wees, en dat ons, soos wat ons as 'n gemeenskap mekaar dien, dat die wêreld dit sal sien, sal inkyk daarop, en dat U sal verheerlik word deur dit. Ons is dankbaar weer eens om as 'n gemeente op so 'n manier by mekaar te kom, en ons wil bid dat U in ons harte sal werk om U te sien vir wie U is. In Jesus' naam. Amen. Môre julle, ek lees vir ons vanoggend uit Timoteus 4 vers 9 tot 22 uit die Afrikaanse direkte vertaling. Dit sal goed wees as julle kan volg saam met my en Johan. Ek gee so 'n oomblik vir julle om julle te kry. Timoteus 4 vers 9 tot 22. Doen jou bes om gou na my toe te kom, want Demas het my verlaat. Hy het die heidige wêreld liefgekry en na Thessalonika vertrek. Crescens na Galasië en Titus na Dalmasië. Net Lukas is nog by my. Gaan haal vir Markus en bring hom saam met jou, want hy is vir my baie nuttig in die bediening. Tychicus het ek na Efese gestuur. Wanneer jy kom, bring die reismantel saam wat ek in Troas by Karpus agtergelaat het, en ook die boeke, veral die perkamente. Alexander, die kopersmid, het my baie kwaad aangedoen. Die Here sal hom volgens sy dade vergeld. Vir hom moet ook jy op jou hoede wees, want hy het ons woorde heftig teengestaan. Tydens my eerste verdediging het niemand my bygestaan nie, inteendeel, almal het my in die steek gelaat. Mag dit hulle nie toegereken word nie. Die Here het my egter ondersteun en my versterk, sodat ek die verkondiging kon voltooi en al die heidene dit kon hoor, en ek is uit die bek van die leeu gered. Die Here sal my van elke bose daad red, en hy sal my verlos met die oog op sy hemelse koninkryk. Aan hom die heerlikheid vir ewig en ewig. Amen. Stuur groete vir Prisca en Aquila, en Onesiphorus se huisgesin. Erastus het in Korinthe gebly. Trofimus het ek siek in Milete agtergelaat. Doen jou bes om nog voor die winter te kom. Eubulus en Pudens, Linus en Claudia het al die broers stuur vir jou groete. Die Here bly met jou gees. Die genade bly met julle. Wel, goeiemôre Ligpunt. Dit is dit is goed om julle te sien. Ek wil net 'n duim kry daarso dat julle my wel kan hoor en sien daarso. Wonderlik. Ek sien 'n klomp duime daarso. Jy baie welkom ligpunters en ook enige ander vriende van buite af wat inloer en tyd saam met ons geloofsgemeenskap vandag spandeer. Ek wil net saam met Toby vir julle baie welkom sê. En soos Toby gesê het, maak ons vandag klaar en gaan ons hierdie vliegtuig land in die boek 2 Timoteus. Maar net gou vinnig voordat ek vir ons bid en voor ons gaan inspring, wil ek gou vinnige aankondiging maak wat ek weet Toby op die einde weer ons aan sal herinner. Kyk vinnig saam op die skerm, vriende. Ons begin volgende Sondag met 'n nuwe reeks wat ons baie opgewonde oor is. En dit is waar ons drie van ons vriende
wat op andere plekken op die continent zelf sit, wat vir ons gaan preek in die volgende 3 weke reeks. Dit is een van die voordele, nee, wat ons het in die tyd soos nou, wat ons nie in persoon by mekaar kom nie, maar oor Zoom by mekaar kom, is ons kan eintlik ander mense en selfs ook ander predikers intrek in ons tye saam. En so, volgende week gaan ons vir Nigel Richardson hee wat vir ons gaan preek, hy leie gemeente daar in Durban. Die week daarna gaan Sammy Boateng, wat in Accra, Ghana is, gaan Sammy vir ons spreek die week daarna, en dan die laaste gedeelte van die kort reeks gaan Marie Anderson, wat in die Kaap is, in Kaapstad is, gaan hy vir ons die woord kom bedien. En net om vir julle so klein bietjie net van 'n idee te gee vir die reeks wat kom. Baie van julle sal weet, vriende, is dat Ligpunt is in 2020, hierdie jaar, is ons 'n gemeente wat nou al 10 jaar oud is. En die Here was vir ons as 'n gemeente ontsaglik goed en genade gewees. Hy het soveel wonderwerke in en deur ons gedoen in die laaste 10 jaar. Maar soos wat ons nou in hierdie nuwe seisoen ingaan, wil ons seker maak, en dit is ook om my reeks getiteld is The Long Haul, wil ons seker maak dat in die volgende seisoen, dat ons onsself so geestelik positioneer, dat die Here sal aanhou met sy goeie werk in en deur ons. En so ons het vir hierdie vriende van buite af gevra om te kom, en om God se woord aan ons te kom bedien, om ons vir die volgende seisoen van ons as 'n gemeente te kom bemoedig en bekragtig, om ons oë op Jesus gefokus te hou. So ek wil julle uitnooi, wees asseblief hier volgende Sondag, nooi almal in julle Ligpunt gesinne om nie een van hierdie 3 geleenthede in hierdie reeks te mis nie, nooi julle vriende, nooi julle familie, en dit beloop om 'n baie goeie reeks vir ons te wees. Dit daar gelaat, vriende, ek gaan vir ons bid, en dan gaan ons inspring in hierdie laaste gedeelte wat Frans en net vir ons gelees het. So kom ons sluit die oë, en dan vra ons die Here se verhulp en verkrag en genade. Hemelse Vader, ons dankie dat ons weer eens 'n geleentheid het om, al is dit op hierdie forum, nog steeds met ons geloofsgemeenskap saam te kan kom vanoggend. Here, ons kom nou by mekaar. Here, in ons wil soos altyd weer eens wil ons met 'n nederige postuur onder die woord inkom. Here, ons smag om U duideliker te sien. Ons smag, Koning Jesus, dat U meer en meer sal regeer oor hierdie wêreld en oor ons lewens. Ons weet U doen dit, Here, maar help ons om dit te sien. Help ons om toenemend te glo. Help ons om ons lewens in te rig aan die hand van realiteit soos deur U gedefinieer, Here. En soos wat ons nou by mekaar kom bid en vra dat U ons gedagtes gevange sal neem en ons harte sal sag maak en ons ore sal oopmaak. Kom en praat met ons, o Heer. Kom en werk in en deur ons. Ons bid dit vir U goeie naam en vir ons eie beswil. Amen. Wel, vriende, een van die bekendste boeke wat handel oor die Anglo-Boere oorlog daarbuiten, is 'n boek wat geskryf was deur generaal Christian de Wet. Dit is 'n redelike bekende boek wat getiteld was Die stryd tussen boer en Brit. Nou, reg deur hierdie boek verwys Christian de Wet na 3 tipe van boere wat jy in die stryd teen die Britte gevind het. Eerstens was daar net die hensoppers gewees. Die hensoppers was daardie boere vir wie die stryd te veel geraak het. En hulle het op 'n stadium gekom waar hulle oorgegee het aan die vyand. Hulle het hulle hande in die lug opgegooi. Hulle het as het ware gegaan hands up, en vir daai rede was hulle die hands uppers genoem, die hensoppers genoem. Tweedens het jy 'n tweede kategorie van ouens gekry, en hulle was die joiners gewees. Dit was daardie boere wat in die stryd nie net oorgegee het nie, maar wat oorgegaan het. Hulle het oorgegaan na die vyand se kant toe hulle die vyand gejoin. En dan derdens het jy die bittereinders gekry. Die bittereinders, soos die naam sê, was daardie boere wat tot die bittereinde toe die stryd teen die Britte bly voer het. En ek dink, vriende, hierdie kategorie is behulpsame, het bied vir jou en vir my 'n behulpsame raamwerk, as het ware, soos wat ek en jy ook oor die Christenlewe nadink. Julle sien, die dag toe ek en jy opgeteken het om disippels van Jesus te word,
het ons opgeteken om disciples vir Jesus te maak. Jesus ons bevelvoerder. Matteus 28 het ons uitgestuur om disciples te gaan maak. En daardie dag wat ek en jy gesê het, ja, ons is disciples van Jesus. Vriende, is ek en jy opgeroep tot hierdie stryd toe, hierdie stryd tussen die koninkryk van lig en die koninkryk van duisternis. En dit is belangrijk, vrienden, en hoor asseblief toch mooi, want wat dit beteken, is dat elkeen van ons wat vandaag sit en onszelf disciples van Jesus noem, elkeen van ons val in een van daar die drie kampen. Partij van ons gaan op een stadium, gaan dit duidelijk worden dat ons eindelijk hensoppers was. Dat ons dalk in naam altijd gesê het dat ons christene is, maar eindelijk was ons die vir wie die strijd te veel geraak. Ons het ergens langs die pad eindelijk ophou beklei en ons het maar net deur die godsdienstige motions gegaan. Party van ons gaan op een stadium gesien word as joiners. As daar die mense wat aanvankelijk die naam van Jesus belei het, maar wat toe hulle rug op Jesus gedraai het, want hulle is die wat op een stadium tot die gevolgtrekking gekom het, laat het beter is. En dit is eindelijk makkeliker om vir 'n ander koninkryk te lewe, anders te as vir Jesus' koninkryk. En dan sal daar vriende partij van ons wees wat gesien sal word as bittereinders, as die wat tot die bittereinde toe die naam van Jesus belei en vir Jesus se koninkryk aanhou baklei. En dit dan vriende, die vraag wat ek wil hê ons vandag oor saam moet dink is juist dit. Vriende, wat is die eienskappe wat die Christen bittereinder kenmerk? Ek vraag weer, wat is daar die kentekens, wat is die eigenskappe wat die Christen bittereinder kenmerk? Wel, dit is waar oor 2 Timotheus 4 vers 9 tot 22 inderdaad gaan. Jy sien, ons maak vandag, soos ons gesê het, klaar met ons reeks, in die boek 2 Timotheus, vriende, wat ons juist getitel het, ons het hierdie reeks getiteld, die goeie stryd. En dit is nie ons eie woorde nie, dit was Paulus se beskrywing van die Christenlewe, soos ons het in laasweek se gedeelte gesien het, in laasweek hoofstuk 4 vers 7. En as julle laasweek saam met ons was, sal julle kan onthou dat Faan het in laasweek se gedeelte vir ons uitgewys dat die groot boodskap van die boek 2 Timotheus, die groot idee van die boek 2 Timotheus word baie goed opgesom in die woorde van 2 Timotheus hoofstuk 4 vers 5. En so ek wil graag hê Tobie moet dit vir ons op die skerm wys. En ek wil eens net vir 'n oomblik hierso stil staan, want om vandag se gedeelte te verstaan, vriende, is dit krities dat ons hierdie woorde wat nie net die opskrif is van die hele boek of die groot tema is nie raak sien nie, maar dit is die konteks waarin ons gedeelte dan ook vandag in sin maak. So kom ek lees dit vir ons daar. Hierdie is Paulus, hy praat met Timoteus, maar hy praat met almal van ons. En Paulus sê vir ons dit. Hy het gesê, maar bly jy in alles nugter, verduur jou lyding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, beoefen jou bediening end uit. Die ADV het dit daar vertaal, beoefen jou bediening voluit, maar die 53 vertaling en die Engelse vertalings vertaal het korrek, dit moet lees daar, beoefen jou bediening end uit. Nou vriende, kyk gou nog steeds na die versie saam met my, want dit is so belangrijk dat ons hierdie verstaan, anders te gaan vandag se gedeelte net nie vir ons sin maak nie. Kom ons lees die versie van die agterkant af vorentoe. Sien julle daarso wat Paulus vir Timoteus en vir ons sê? Wat is dit wat Timoteus tot geroep word? Wel om sy bediening end uit te beoefen. Hy moet 'n bittereinder wees. Wat behels hierdie bediening van hom? Wel, hy moet sy werk as 'n verkondiger van die evangelie, moet hy bly beoefen en doen. Wat gaan vir hom, wat is nodig vir hom om die evangelie tot die einde toe te verkondig? Wel, hy gaan nodig hê om lyding te verduur. En wat gaan hom in staat stel om lyding te verduur? Wel, hy, Timoteus en ons, het nodig om in alles nugter te bly. En so dit dan, vriende, hoor asseblief toch mooi. Nou kom ons by vandagse gedeelte. Dit is die punt, vriende, van vandagse gedeelte. Dankie, Tobie, jy kan dit terugsit vir ons. Dit is die punt, vriende, van vandagse gedeelte. Precies dit wat Paulus vir Timoteus en vir ons in hoofstuk 4 vers 5 tot geroep het, is dit wat ons in ons gedeelte vandag, hier in die einde van Paulus' brief, met al die praktiese goedjies wat hy noem, dit wat hy vir
Ons tot geroep het in hoofdstuk 4 vers 5 is wat hy nou self in 4 vers 9 tot 22 vergestalt. Hy wys dat hy is nie net iemand wat vir ander iets gesê het om te doen nie, hy self wat Paulus is, het hierdie goeders gelewe. En dit dan wat ons vandag na kyk. Vriende, sien raak saam met my in ons gedeelte twee eienskappe wat die bitter einder kenmerk. Sien in ons gedeelte raak twee eienskappe wat die bitter einder kenmerk. Hier is die eerste ding. Die bitter einder, vriende, die Christen bitter einder, is iemand wat ten spyte van lyding die evangelie bly verkondig. Ek sê dit weer. Die Christen bitter einder is iemand wat ten spyte van lyding die evangelie bly verkondig. Vriende, kyk saam met my weer in die gedeelte. Ek vra dat Tobias ons weer op die skerm sit en ons gaan vir 'n rukkie hier bly, want ek wil hê julle moet dit raak sien in hierdie gedeelte saam met my. Ons sien raak hoe Paulus in ons gedeelte eerstens hierso sy leiding beskryf. Onthou eerstens nê, Paulus is hier in die tronk, hy is in die tronk in Rome soos ons al tevore gesê het. En net in laasweek se gedeelte hoofstuk 4 vers 6 het Paulus gesê dat sy dood is naby. En imagine dit nê, hier is Paulus, hy is in die tronk. Daar's nie air conditioning nie, dit is koud. Vers 13 hy vra daarso vir Timoteus of om warm klere te bring want vers 21 die winter is op pad. So dit is aaklige omstandighede. Maar sien raak hier in die gedeelte, wat is eintlik die ding wat vir Paulus so swaar is? Die groot ding wat vir hom so swaar is, is eerstens hoe alleen Paulus is. Sien jy daar vers 10? Paulus sê daar in vers 10 dat Demas wat ons in die res van die Nuwe Testament lees, 'n medewerker, 'n vriend van Paulus was. Demas nou het gegaan en hy het vir Paulus verlaat, hy het die heidige wêreld lief gekry en hy het vir Paulus verwerp en hom verlaat. Nou ons lees verder daar in vers 10 dat Crescens het na Galasië toe gegaan, Titus het na Dalmasië toe gegaan, dit lyk nie asof hulle vir sondige redes gegaan het nie, maar nietemin, die punt is dit, Paulus vriende was alleen gewees daar in die tronk. Hy sê in begin vers 11 dan nê, net Lukas is nog by my. Sien julle, kyk af daar saam met my by vers 16. Paulus maak dieselfde punt weer daar. Hy sê dat tydens sy eerste verdediging, daar wat hy in die hof was, daar waar die ouens hom nou skuldig bevind het vir die feit dat hy die naam van Jesus bely, wat Paulus sê daar in vers 16 dat niemand het hom bygestaan nie. Daar was geen van sy familie en vriende, geen van sy vorige medewerkers wat daar gesit het in sy kant agter hom nie. Hy was heeltemal alleen gewees. Maar vriende, dis nie die enigste leiding nie wat Paulus deurgegaan het, wat hy hier vir Timoteus sê nie. Sien raak ook in die gedeelte die opposisie wat Paulus ervaar het. Kyk saam met my daar in vers 14. Paulus sê in vers 14 dat Alexander die kopersmid het my baie kwaad aangedoen. Nou, ons weet nie precies wie Alexander was en wat specifiek die kwaad is wat hy Paulus aangedoen het nie, maar dit was so gevaarlik dat Paulus vir Timoteus in vers 15 gewaarskei het dat Timoteus moet op sy hoede wees teen hierdie Alexander. Want Alexander het Paulus se woorde en sy boodskap heftig teengestaan. Maar vriende, sien raak laastens hierso met betrekking tot Paulus se leiding, sien raak dat Paulus besef dat die opposisie wat hy ervaar het, was uiteindelik nie bloot 'n stryd teen vlees en bloed nie. Maar dit was uiteindelik 'n geestelike stryd gewees. En Paulus het dit begryp. Dit was uiteindelik 'n stryd teen die bose magte van hierdie gevalle wêreld. En so hy sê daarso in die tweede helfte van vers 17 dat hy was in die bek van die leeu gewees. Die leeu natuurlik in die Nuwe Testament verwys na die brullende leeu, die duiwel wat juis daar is om God se kinders te versoek en te vernietig. Maar hier is eintlik, en ek wil hê Tobie moet net daar vir ons het hou, dat ons dit aanhou kan sien in die gedeelte. Vriende, sien raak eintlik, hier is die groot punt wat ons in die eerste gedeelte moet sien. Dat ten spyte van Paulus se lyding, ten spyte van die lyding, het Paulus aangehou om die evangelie te bly verkondig. Lees saam met my daar vers 11 en vers 12. Hier is die opdrag aan Timoteus. Paulus sê vir hom, Timoteus gaan haal vir my Markus en bring Markus saam met jou, want hy is vir my baie nuttig in die bediening.
Tychicus het ek na Efese gestuur. Ek weet nie van julle nie, maar ek lag amper as ek al die woorde lees. Dis verstommend, ek wil hier Paulus, hy is in die tronk, hy is in die laaste dag van sy lewe, maar Paulus het net een ding op die brein, en dit is bediening. Die prentjie wat ek hier kry is amper net, dink aan hierdie flieks wat ons al gekyk het, hierdie rolprente waar die groot maffiabaas word gevang, en die groot maffiabaas word in 'n tronk gegooi, nê. Maar wat doen hy? Hy gaan sit nie in sak en as nie, al wat hy doen is hy maak sy tronksel, net sy hoofkwartier van waarof hy al sy kronies dan uitstuur en sy kartel nog steeds bestuur. En dis amper die prentjie wat jy van Paulus hier kry, ja hy is in die tronk, maar bediening gaan aan, hy kry vir Markus en hy stuur vir Tychicus. Kyk ons in vers 13, Paulus sê vir Timoteus, wanneer jy kom, bring ook die boeke, veral die parkemente. Met ander woorde, Paulus is van plan om nog steeds te leer, selfs in sy laaste dag in die tronk. Hy wil nog steeds briewe skryf wat hy wil uitstuur vir die res van die kerke in Klein-Asië. Kyk ons in vers 16, nog steeds hierdie mindset. Wat Paulus gehad het, vers 16, hy sê dat selfs deur tydens sy eerste verdediging, is hierdie ding wat hom opgewonde maak, dat selfs daar wat hy in die hof is, en hy met homself verdedig, het hy 'n geleentheid om die evangelie te verkondig, vers 17, sodat al die heidende dit kan hoor. Dankie Toby, kom ons sit eers vir daar af. Vriende, dink gou vinnig wees saam met my, Dink vinnig saam met my weer aan die Anglo-Boereoorlog. Christian de Wet het dit duidelik gemaak, dit ten minste was sy oortuiging gewees, dat die eintlike rede hoekom die boere op die einde van die dag die Anglo-Boereoorlog verloor het, was as gevolg van die hoeveelheid boere wat hensoppers en joiners geword het. Ten die einde van die Anglo-Boereoorlog was daar net 20.000 bittereinders oor, 5.000 joiners gewees, en hulle is nie seker hoeveel boere op die einde was hensoppers gewees nie. Daai getal is onbekend. Maar hier is die punt, vriende, hier is 'n lewensbeginsel, hoor asseblief mooi. Vriende, leiding het die kragtige vermoë om ons te laat terugdeins van die stryd wat ons tot geroep word. En vriende, dit is nie net waar van 'n fisiese oorlog nie, nê. Dit is ook waar van die geestelike oorlog. Demas en 'n klomp van Paulus se vriende en vennote, hulle het weens leiding teruggeduins, hulle het as het ware geestelike hensoppers en joiners geword, maar nie Paulus nie, dis die punt van ons gedeelte hier, so nie Paulus nie, hy was 'n bittereinder wat ten midde van leiding die evangelie tot die einde toe bly verkondig het. Die realiteit is vriende dat elkeen van ons, ek en jy, wat die naam van Jesus bely, en ek en jy wat vir Jesus se koninkryk beklei, vriende, ons ken ook iets, nê? Ons ken iets van hierdie lyding wat Paulus hier beskryf. En inderdaad, net in laasweek se gedeelte het ons dit ook gesien, het ons in laasweek se gedeelte seker een van die bekendste verse in die hele Nuwe Testament gevind, wat hierdie waarheid aan jou en my verkondig het. 2 Timoteus 3 vers 12 gaan as volg. 2 Timoteus 3 vers 12 sê, almal wat toegewyd in Christus Jesus beleef, sal inderdaad vervolg word. Hoor dit, Christen, almal wat toegewyd in Christus Jesus beleef, sal vervolg word. Die punt is dit, die Christenlewe is 'n stryd. Vriende, dit is oorlog. Ek en jy het nodig om dit te besef, ek en jy het nodig om dit te antisipeer, ons het nodig om dit te verwag. Nou die vraag is, hoe lyk daai lyding vir jou en vir my, soos wat ons die naam van Jesus bely? Wel vriende, ons is nog nie op 'n stadium hier in die weste waar ons is, dat ons soos Paulus in die tronk gegooi word. Die baie van ons broers en susters in die res van die wêreld word reeds vir Jesus se naam in tronke gegooi. En wie weet, my persoonlike oortuiging is dat in ons generasie nog, soos wat dinge nou aangaan in die weste, in ons generasie, gaan ons die generasie wees, dat as ons gehoorsaam in Jesus gaan bly, gaan ons ook nog soos Paulus in tronke opeindig. Maar vriende, wat wel waar is van ons op hierdie stadium ten minste, is dat as jy 'n disipel van Jesus is, dan ken jy soos Paulus ook, nê, iets van die Demasse in die wêreld. Daardie vriende van jou, daardie medewerkers van jou, wat op 'n stadium gekom het, wat hulle
en nie net hulle rug op jou draai nie, maar wat hulle rug op Jesus draai, en waar hulle wegval van die Christen geloof aan, en dit is een pijn wat baie van ons reeds in deel, een leiding wat ek en jy ervaar. Een vriende soos Paulus in vers 11, die pijn van alleen wees ervaar het, sal daar baie kere wees waar ek en jy, as ons die pad van Jesus gaan volg, wat ek en jy alleen op die paadjie gaan wees, waar ons gaan smag na ondersteuning, maar waaraan niemand gaan wees om jou en my te ondersteun. Vers 16, gaan daar tye wees wanneer daar, net soos vir Paulus, gaan ek en jy vals beskuldig word, en daar gaan niemand wees om vir jou te kan opstaan. En dit, vriende, is een leiding wat baie van ons as disciples van Jesus reeds ken, hè? Soos Paulus in vers 14, vriende, gaan ek en jy ook die Alexanders van hierdie lewe hê, wat jou en my gaan kwaad aandoen, wat ons woorde gaan verdraai, wat ons gaan teestaan. En dit is een akelige leiding vir jou en vir my om deur te gaan. En in dit alles, vriende, vers 17, soos wat die duivel, hierdie brullende leeu ook vir Paulus geteister het, nee vriende, so is die duivel ook een brullende leeu, wat jou en my dagelijks probeer versoek, en wat daarop uit is om jou en my te vernietig, en dit is een leiding, wat ek en jy al te goed ken. En vriende, hoor asseblief mooi, hoor mooi, hier is die groot gevaar met hierdie leiding, wat waar is van ons levens as disciples. Vriende, soos wat ek en jy hierdie leiding ervaar, is jou en my geneigtheid om van die goeie stryd af terug te deins. Ek weet nie van julle nie, maar dit is waar van my en ek dink dit is waar van allemaal van ons. Die versoeking oorval my so baie kere as leiding oor en oor en oor my pad kom, is die versoeking om weg te hardloop. Ek wil nie weghardloop. Ek wil weghardloop van my roeping af. Ek wil weghardloop van my verantwoordelikhede af. Ek wil ergens gaan skuiling vind. Ek wil ergens in 'n hoekie opkrul. Ek wil my wonde lek en ek wil die lewe veilig speel. Is nie wat gebeur met ons in haar oomblikke, wanneer ek en jy die leiding ervaar? Ek en jy is as het ware soos by een T-aansluiting, nee. Ons is allemaal by die T-aansluiting waar Demas homself in vers 10 bevind het. Soos wat die leiding kom, dan vind ek en jyself by die T-aansluiting en in ons harte woed daar dan hier die armdruk waar die vraag is, maar wat is my eerste liefde? Leiding kom en dit maak my seer in hierdie wêreld, in die heidige wêreld. En dan vir baie van ons, dis die versoeking om dan te sê, maar hierdie heidige wêreld is so kostbaar, kom ek draai my rug eerder, kom ek staan eerder terug van die stryd af. En soos ons by daai teensluiting kom, vriende, is die vraag vir jou en vir my, watter skat is ek en jy bereid om op te gee ten einde een ander skat te bekom, gaan ons soos Demas vir hierdie heidige wêreldse plesier en geluk kies, of gaan ek en jy soos Paulus net in die verse voor ons gedeelte in vers 8, gaan ek en jy die hiernamaals, die wêreld wat kom en die grootste skat van alles, gaan ek en jy vir Jesus kies. Vriende, dit is vir allemaal van ons. Hierdie is ons versoeking, en wanneer hierdie versoekings jou en my in die uur van ons nood oorval, wat het ek en jy nodig, vriende? Wel, eerstens, ek en jy, hoor mooi, ons het mekaar nodig. En ons het mekaar nodig, soos Paulus vir Timotheus nodig gehad het, en soos wat Paulus vir Markus nodig gehad het, het ek en jy mekaar nodig, nie net vir geestelike ondersteuning nie, maar net soos wat Paulus warmklerig van Timotheus af nodig gehad het, het ons praktiese hulp van mekaar af nodig. Ons het geestelike broers en susters nodig, vriende, in die goeie stryd, ten einde ons te help om ten midde van lyding die stryd tot die einde te kan stry. Maar vriende, ons het nie net mekaar nodig nie, ons het ook die evangelie nodig. Dit is wat ons nodig het in hierdie lyding wat ons deurgaan. En dit is die tweede punt wat ek graag wil hê ons in hierdie gedeelte moet sien. So eerstens het ons gekyk na die bitter einde, is iemand wat ten midde van lyding aanhou die evangelie te verkondig. Hier is die tweede waarheid wat ek graag wil hê ons in hierdie gedeelte van ons moet raak sien. En dit is, vriende, die bitter einde is iemand wat ten midde van lyding in alles nugter bly. Dis die punt wat ons gesien het in hoofstuk 4 vers 5.
Die bitter einde is iemand wat ter midde van leiding in alles nuchter bly. Hoor mooi vrienden, Paulus' vermoë om ten spyte van leiding aan te kon hou, die goeie stryd stry, was nie omdat Paulus hierdie tawe en hierdie taai eister was nie. Dis nie omdat Paulus Rambo was, wat net glimlag elke keer as daar leiding kom nie. Die rede hoekom Paulus kon tot die einde toe aanhou om die evangelie te verkondig, is omdat Paulus kon goddelike perspektief behou in die midde van die leiding, soos hy sy bediening voluit beoefen het. Vriende, kyk weer saam met my. Kyk saam met my, sien raak in die gedeelte hoe dit is dat Paulus hierdie goddelike perspektief behou het. Sien raak saam met my daar so, so hopelik nou op die skerm kom, maar sien raak daar so die groot realiteit wat Paulus voor oog gehou het. Eerstens daar vers 14. Daar lees ons vers 14 weer eens van Alexander die kopersmid wat Paulus kwaad aangedoen het. Maar hier dan is die waarheid wat Paulus standvastig gehou het teen daardie aanvalle. Tweede helfte van vers 14. Paulus sê die Here sal hom Alexander volgens sy dade vergeld. Met ander woorde, hoor mooi, omdat Jesus die Here is, sê Paulus. Omdat Jesus die een is met alle mag, met alle gesag, hy is die een wat heers. En omdat hierdie heerser, Jesus die Here, eendag gaan terugkom om ongeregtigheid te straf, geregtigheid te laat seevier. Vir daardie rede sê Paulus, hoef hy nie mismoedig te raak, soos wat die Alexanders van die lewe hom aanval nie. Hy hoef nie die reg in sy eie hande te neem en kwaad met kwaad te vergeld nie. Nee, dit is die Here Jesus wat sal seker maak, kyk al vers 16, dat oortreders se ongeregtigheid aan hulle toegereken word. Hier is die tweede manier wat Paulus hierdie perspektief kon behou. Kyk aan vers 16. Paulus het daar genoem dat niemand hom tydens sy eerste verdediging bygestaan het nie. Almal het hom in die steek gelaat. Wel, amper almal, nee. Sien julle daar vers 17? Paulus sê, maar die Here het my egter ondersteun. Letterlik, die Here het my bygestaan. Dit is Jesus, sê hy, wat my versterk het. En dit is so prachtig, vriende. Dit is nie net dat Jesus die Here is wat groot en verhewe is nie, maar Jesus die Here is ook die herder wat naby is en wat betrokke is by sy mense, wat besorgd is oor hulle en wat in die uur van hulle nood vir hulle die nodige bystand bied en hulle sal bekragtig. Sien raak die derde manier wat Paulus perspektief gehou het. Paulus reflekteer in vers 17. Reflekteer hy op die feit dat hy uit die bek van die leeu gered was, dat die duivel nie die geveg teen hom kon gewen het nie. Sien julle wat is egter die oortuiging wat Paulus in dit alles het? Kyk aan vers 18. Paulus sê, die Here, weer eens, die Here Jesus, sal my van elke bose daad red. Hy sal my verlos met die oog op sy hemelse koninkryk, aan hom die heerlikheid, vir ewig en ewig. Amen. En dankie Tobie, dankie daarso. Vriende, in die ou dae, ek weet nie of hulle nog steeds doen nie, maar ek weet dat in die ou dae as iemand bewussyn verloor het, nee. As iemand uitgepaas het, dan het hulle smelling salts voor iemand se neus geplaas. Basies ammoniak, dat hy skerp reuk, weet, ruk iemand in hulle breine wakker, so dat hulle kon wakker skrik. En so, vriende, sê Paulus, is die smelling salts, wat hom te midde van leiding gehelp het om wakker te skrik en wakker te bly en nuchter te bly. Hy sê daai smelling salts wat hy aan snuif in die midde van die leiding, soos wat hy die stryd stry, is die evangelie. Dit is die waarheid dat Jesus die Here is, dat Jesus bo oor alles is, dat Jesus by ons is, dat Jesus die een is wat vir sy mense beklei, dat hy hulle beskerm, dat hy hulle bekragtig en dat hy hulle oor die wenstreep sal bring. Dit is hierdie evangelie waarhede wat vir Paulus gehelp het om goddelike perspektief te kan bekom. En vriende, so is het ook vir jou en vir my. Die probleem is, vriend, vriendin, die probleem is, dat leiding, die leiding wat ek en jy dagelijks deurgaan, ja, die groot leiding daar buiten,
maar ook al die klein jakkelsies, nee, wat dageliks aan ons hakskene kou. Wat daar die leiding doen, is dat dit die vermoe om ons geloof pimpel en pers te slaan. Die uiteinde daarvan is dat ek en jy starig maar seker geestelik gesproke dronk word. Ons verloor goddelike perspektief. Jy sien, wat gebeur met ons is, wanneer leiding net aanhou en aanhou is, hoor mooi die afstand, vriende, die afstand tussen dit wat ons theoreties weet en wat ons lees op die bladsye van ons Bybels, dit wat ons met ons koppe weet, maar dit wat ons voel, ons ervaring in die wêreld, daar die afstand tussen daar die twee realiteite word groter en groter. Die stemme van ongeloof word harder en harder in ons oor en soos wat leiding oor en oor ons tref, wat gebeur is ons begin vir onsself af te vra, ons vra, wel is God regtig groot? Is God regtig goed en getrou en genadig? Is ek regtig God se kind? Is hy regtig lief vir my? Ons begin onsself afvra is, gee my geloofsgemeenskap regtig om oor my? Ons begin vir onsself afvra, gaan ek ooit deur hierdie probleem, deur hierdie krisis kom? Is die wie my teenstaan, is die wat wie my teenstaan, is hulle nie dalk reg oor al die kritiek wat hulle lewer? Is die duivel dalk nie sterker as God nie? Vriende, dit is die type van geloofsvrae wat by ons opkom en waar ek en jy perspektief verloor. En die oplossing vir jou en my, vriende, as ons by daardie plek kom, en dalk is jy vandag reeds by daardie plek. Vriende, die oplossing is dat ons die oë van ons harte op Jesus gevestig moet hou. Hoe doen ons dit? Wanneer ons dit doen, vriende, hoe ons die oë van ons hart op Jesus gevestig hou, is dat ons eerstens luister. Ons het nodig om eerstens te luister na God se woord, die Bybel, want dit is in die Bybel, vriend, vriendin, waar ek en jy herinner word, dat Jesus die Here is. Dit is in die Bybel waar ek en jy dag in en dag uit die evangelie hoor, wat sê dat Jesus is die Here. Hy is die een wat van alle ewigheid God was. Maar toe het hy in ons sondige tronk bestaan ingebreek en hy het op die kruis plekke met ons in die tronk kom ruil om so ons te kom loskoop van die enigste kettings wat ek en jy regtig in die lewe behoort te vrees. Die kettings van die dood en van ons sonde en die duivel. En hierdie Jesus, die Here, sê God se woord vir ons, is die Here wat uit die dood uit opgestaan het, en hy het opgevaar, en hy sit nou op sy troon, en Jesus regeer nou oor alles, vriende, oor alles wat goed in die wêreld is, maar ook alles wat sleg is. En daar Jesus op sy troon het sy gees vir ons gestuur, sodat hy nou altyd by ons is, sodat hy ons kan bekragtig, en ons kan behoed en bewaar. En soos ek en jy tyd spandeer in God se woord, hoor ons hierdie evangelie wat ons herinner dat hierdie Jesus die Here eendag gaan terugkeer. En as hy gaan terugkeer, gaan hy sy vyande finaal verslaan. Hy gaan reg en geregtigheid laat geskied. Hy sal elke traan wegvee en ons sal vers 18 in sy heerlikheid vir ewig en vir ewig deel. Vriende, so dis die eerste ding hoe ek en jy die oë van ons hart op Jesus vestig. Ons luister dag en dag uit na hom en deur sy woord. En dan, vriende, tweedens wat ons doen is, ons luister nie net nie, maar ons praat. Ons praat met God by wyse van gebed. Vriende, dit is in 'n groot mate wat gebed is, nê. Gebed is daar waar ek en jy hierdie waarhede van die evangelie oor Jesus se heerskappy, waar ek en jy dit in gebed aan God bely. Ons sê dit vir God, nie so seer omdat God dit nie weet nie. God weet natuurlik wat waar is van hom. Ons bely dit met ons monde, eintlik vir ons eie onthalwe. Ons is besig om vir ons eie harte te preek en te herinner dat Jesus die Here die een is wat op die troon sit. En vriende, weet julle wat? Soos wat ek en jy luister en praat met God en die oë van ons harte op Jesus en sy heerskappy bly vestig, weet julle wat gebeur? Daai laaste woorde van ons gedeelte. Kyk na vers 22. Die laaste woorde van ons gedeelte, inderdaad, die laaste sin in die boek, vriende, is dan daardie waarheid wat jou en my te midde van die lyding
wat vir jou en my dan bemoedig en bekrachtig. Dit is daar op ons knieën, met ons oog gefokus op Jesus, waar ons hier die woorde hoor, soos die Gees het vir ons sê, vers 22, die Here bly met jou gees, die genade bly met julle. En so vriende, ek sluit hiermee af. Hier vriende vind ons die fundamentele verskil tussen die Christen bittereinders en die hensoppers en joiners daarbuiten. Dit is nie dat die bittereinders nie teespoed en teestand ondergaan nie. Nee, vir almal wat die naam van Jesus bely, is daar geen kroon sonder 'n kruis nie. Dit is ook nie dat die bittereinders sterker en net taffer is as die res van ons nie. Nee, inderdaad, die ironie is dat die bittereinders is juist die wat bewus is van hulle swakheid. Maar julle sien, vriende, juist omdat bittereinders bewus is van hulle swakheid, is hulle daar die mense wat altyd in die oë van hulle harte op Jesus die Here bly vestig. Jy sien, hulle kyk heeltyd na Jesus en hulle onthou, Jesus het hulle gered, Jesus is besig om hulle te red, Jesus sal in die toekoms hulle bly red. En soos hulle na Jesus kyk, hoor hulle dan die woorde van vers 22 in hulle ore suis. Hulle hoor die Gees vir hulle sê, die Here bly met jou gees, die genade bly met julle. Amen. Amen. Vriende, ek gaan nie vir ons nou dadelijk bid nie, want ons gaan nou, soos wat ons vroeger genoem het, gaan ons nou saam die nagmaal geniet, en dan aan die einde van ons tyd wat ons die nagmaal geniet het, sal ek dan vir ons afsluit met gebed. Vriende, so, ek neem aan dat allemaal van julle het nou daar naby beide rand, het julle die brood en die wijn of die druiwesap, wat julle reg het om saam met ons die nagmaal te geniet. Vriende, hoor asseblief net gou vinnig mooi, die nagmaal was deur Jesus juis ingestel, omdat Jesus weet, dat ek en jy so vinnig, so maklik, goddelike perspektief verloor. Dit is hoekom die nagmaal daar is. Die nagmaal is daar om jou en my te help, om die oë van ons harte op Jesus te bly vestig. Vir ons om spesifiek onsself te herinner aan Jesus se kruisdood en wat dit vir ons sy mense bewerkstellig het. En so net vinnig weer, nee, Jesus het in Lukas 22, letterlik ure voor sy kruisdood, het Jesus die nagmaal ingestel, hy daar gegaan, Jesus het die Ou Testament Joodse feest, die Pascha, het Jesus geherinterpreteer. Jesus het daar gesê, soos hy die nagmaal ingestel het, dat hy, wat Jesus is, is die ware lam, wat geoffer sal word om sy mense te verlos en aanhou te verlos. En so Jesus het die brood geneem en Jesus het gesê, daar die brood verteenwoordig my lichaam wat op die kruis gebreek sal word. Ek sal die oordeel van God vir my mense vat, dat hulle nie hoef nie. En Jesus het toe die wijn opgetel, die beker opgetel en het gesê, hierdie wijn verteenwoordig my bloed wat op die kruis gaan vloei, sodat daar hierdie nuwe verbondsverhouding tussen God en sy mense bewerkstellig kan word. En so vriende, dit is wat ek en jy nou in die nagmaal gaan geniet. Kan ek jou uitnooi, net daar waar jy sit, dalk op jou eie, dalk saam met jou geliefdes, kom vriend, vriendin, kom ons eet en kom ons drink die brood en die wijn. Kom ons eet die brood in geloof, ons kyk na Jesus se kruisdood en ons geniet die lewe wat ons in hom het. Kom ons drink die wijn in geloof, kyk ons na Jesus en ons geniet die lewe wat ons in Jesus het. Kyk in vers 18, vriende, soos wat ons die nagmaal geniet, is hierdie waar vir jou en vir my. Hoor dat Jesus sê vir jou, dat hy sal ons aanhou red. Hy sal ons aanhou verlos. En die nagmaal is sy belofte en sy commitment, wat weer eens aan jou en my op daai manier gemaak word. En so ons gaan die nagmaal geniet. Indien jy vandag hier so saam met ons is, en jy is nie tans 'n gelowige nie, jy is nie 'n disipel van Jesus nie, wil ek vir jou sê, is die nagmaal nie vir jou nie. Jy het geen rede om nou saam met ons die brood en die wijn te geniet nie. Maar as jy vandag die eerste keer wil maak waar jy jou geloof in Jesus plaas, sal vandag se nagmaal 'n goeie, 'n nuwe begin vir jou in jou lewe wees.
En as jy vandag hier so sit en jy is 'n Christen, maar as jy moet eerlik wees, is jy op hierdie stadium as 'n disipel van Jesus nie besig om agter Jesus aan te loop nie. En jy wandel op 'n onbekeerende manier in 'n teenoorgestelde rigting as Jesus. Jy is nie van plan om van jou sondes af weg te draai nie. Wil ek vir jou sê, Christen is die nagmaal ook nie vir jou vanoggend nie. Maar Christen, as jy vanoggend van jou sonde wil wegdraai en weer na Jesus toe wil kom en die genade aanhou geniet van hom af, wel asseblief, kom neem die nagmaal saam met ons en kom kry jy ook 'n goeie nuwe begin daar so saam met Jesus. Vriende, net daar waar julle is, kom ons doen dit. Kom ons vat die brood, kom ons vat die wyn, vat so ruk, ek gaan vir ons 'n paar minute gee en dan sal ek vir ons afsluit in gebed. Kom ons geniet die nagmaal. Vriende, kom ons sluit af daar in gebed, dalk soos jy op jou eie of saam met ander gebid het. Kom ons vat 'n sekonde en sluit af en dan gaan ek vir ons bid. Vader, ons hoor hierdie opdrag wat U weer vandag opnuut vir ons gee. 2 Timoteus 4 vers 5, maar bly jy in alles nugter. Verdier jou leiding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, beoefen jou bediening end uit. Vader, dit is ons begeerte. Ons glo dat dit is die goeie lewe, dit is die nodige lewe, nie net vir onsself nie, maar vir ander. Here, ons bely dat ons so vinnig geestelik perspektief verloor. Vir daardie rede wil ons vir U loof en prys, Vader, vir die Seun Jesus, die Here. Jesus, ons wil U loof en prys, soos wat ons nou net die nagmaal geniet het, en soos wat ons kom onthou het, Here, hoe U die straf in ons plek geneem het, hoe U die bloed laat vloei het, sodat ons totaal veilig, totaal verseker kan wees van ons ewige verhouding met ons Vader. Here, wil ons U loof en prys daarvoor. Here, deur die Gees, kom bekragtig ons opnuut vandag,
en vir die week wat kom, om Jesus op die troon te sien. En Here, help ons om dan op te staan, help ons om aan te hou, om die leiding te verduur, soos wat ons die evangelie bly verkondig, tot daardie dag wat ons by die wenstreep sal kom. O Here, ons sien uit om die kroon te ontvang, ons sien uit om by U te wees. Dankie dat ons weet, dat ons kan beklei, want U is uiteindelik die een, wat namens ons die stryd voer, en reeds oorwinning behaal het, en ook op die einde sal doen. Ons rus in daardie wete. Amen. Vriende, soos wat ons tyd saam vanoggend tot einde kom, ek wil net laaste twee goeders onder julle aandag bring. Ek wil julle eerstens herinner aan die reeks wat Poen vroeër genoem het, wat gebeur van volgende Sondag af, waar ons gaan kyk na, ons gaan luister na predikers van uit ander oorde uit, Nigel, Samuel en Murray oor die volgende 3 weke. En so, woon dit gerus by op Zoom en maak dalk 'n punt daarvan om ander vriende of familie saam te nooi en hulle te kom hoor. Ons het hulle gekies want hulle is al 3 uitstekende predikers.
maar hulle ken ook Ligpunt goed en hulle is lief vir Ligpunt en hulle het begeerte om te sien dat het met ons goed gaan en so maak gerus 'n punt daarvan. Die laaste ding om te noem is dat ons het op ligpunt.com 'n hulpbronne bladsy. Een van die uitdagings as jy op die internet begin rondspeel op soek na goeie materiaal is dat jy weet nie regtig wat jy kry nie. Daar